Goeiemôre, hartelijk welkom bij ons Midweek Oordenkings. Ek geloof en vertrouw dit gaan goed met elkeen van u en dat ons ook saam nader aan ons Here gaan groei in hierdie tydjie en dat ons ook sy naam hierin ook sal verheerlik. Ek wil graag vanmiddag saam stilstaan bij die thema van wysheid. Ons het laatst begin met Spreuke en daarin gelees dat wysheid begin met die dien van die Here en dat ons wysheid moet soek soos ons een skat sou soek, want as ons hierdie skat kry, dan sal ons verstaan wat het is om die Here te dien, sal ons in een verhouding met hom kan staan en sal een mens inzicht kan hê. Nou, vanmiddag wil ek stilstaan by Spreuke hoofstuk 26 vers 4 en 5, waar dinge een bietjie prakties raak rondom wysheid. Ek lees vir ons: moenie een dwaase vraag op net so een dwaase manier beantwoord nie, hy sal dink jy is soos hy. Beantwoord is dwaase vraag op net so een dwaase manier, anders dink hy, hy het wysheid. Het die Here homself so pas hier weer spreek. Die een vers het duidelik precies die ander as die ander een. So wat is die waarheid, wat een moet ons nou eindelijk volg, wat is die een van hierdie spreke moet ons nou ons eie maak? Ek dink, om dit te verstaan, hierdie stelling te verstaan, moet ons dalk eers net so'n bietjie snap, wat is wysheid? Nou, wysheid, vir ons jonger mense, vir ons kinders en so aan, is eenvoudig net, wysheid is nie 1 plus 1 is 2 slim nie. Dit is nie wiskunde en wetenskap slim nie. Dit is nie wat wysheid is nie. Wysheid is om insicht te hê. Natuurlijk weet ons Salomo, die skrywer van Spreuke, het natuurlijk bekend gestaan as die wysste man van sy tyd. En op grond daarvan het hy natuurlijk hierdie Spreuke geskryf en so meer. Maar wat het hom gedefinieer? Wat het ons uiteindelik gesien en begin verstaan dat hierdie man een besondere gawe het om met insig en oordeel op te tree? Dink 'n bietjie terug aan die twee prostituie wat al twee babaatjie gehad het en die een het in die nacht boop haar baba gaan lê en die baba het versmoor en sy het besluit, sy gaan die ander vrou se baba steel en haar en sê dis hare. Die uiteinde van die verhaal is dat die twee voor die koning kom verskyn omdat hulle nie tussen hulle kan uitklaar en het aanhou stry wie se baba is dit nou uiteindelik. En natuurlijk het Salomo die situasie so gekyk en hy het gesê, maar goed, kom ons kap die baba in die helft en ons geef vir elke een een stuk. En die een vrou het gereageer, nee. Hou die baba lewend, gee dit liever vir haar. Nou, dit vat insig van iemand om te kan insien en te verstaan dat die een wie se ma hierdie baba regtig is, alles in haar vermoë sal wil doen om die lewe van die kind te beskerm. Nou, dit is insig, dit is om 'n situasie in te kyk en te verstaan hoe dit in mekaar sit, dit te kan ontleed en 'n sinvolle besluit te kan neem. Dit is wysheid, dit is insig. Nou, wanneer Salomo hierdie stelling maak, moet nie 'n dwaase vraag op net so'n dwaase manier antwoord nie, hy sal dink jy soos hy en antwoord het dwaase op net so'n dwaase manier, anders dink hy het wysheid, is 'n oproep tot wysheid van die een wat die antwoord moet gee. Dit is waarom daar twee opties is, want aan die een kant vra die situasie soms dat jy 'n dom vraag, as ek het so eenvoudig kan maak, dat jy 'n dom vraag op 'n dom manier moet antwoord. En ander kere vra die situasie dat jy 'n dom vraag op 'n baie slim manier moet antwoord. En dit is wat Salomo vir ons in hierdie gedeelte leer. Die Here se woord weerspreek homself nie, die Here se woord is klinkklaar, helder en duidelik. En in hierdie gedeelte vra die Here vir wysheid en hoe ons met mense omgaan. Dat ons 'n situasie sal lees en dat ons in daardie situasie sal optree, soos wat die Here graag sal wil hê ons moet optree. Mag ons ook met wysheid en insig optree daar waar die Here ons plaas, waar ons met ander mense in verhouding staan. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, ons dank U vir U genade, U liefde en U trou en vir U woord, en dat ons hierin kan ingrawe, dat hier die skat is wat U vir ons gegee het en dat ons hierin mag ingrawe en tot wysheid en insig mag kom onder leiding van U Heilige Gees. Ons bid, Here, dat U ons sal help
om dit wat die Heere die woord vir ons leer, toe te pas, dat ons situasie sal lees, soos wat u dit aan na ons toe bring, dat ons hierdie situasie sal ontleed, en dat ons met insig en wysheid sal optree, en dat die wyse waarop ons dan daarin optree, uiteindelik u naam sal verheerlik, u naam sal groot maak. Ons dank u Heere vir die voorreg, dat u ons nie soos robotte hanteer nie, dat u nie vir ons net sê, hier is een formuletjie en volg dit nie, maar dat u ons elke een met ons besondere gawes geskep het, en dat u ook hier in die woord vandag ook weer vir ons wys, dat elke individu geseën is met wysheid en insig, onder leiding van die Gees en die woord. Ons bid Here dat u met ons sal wees, waar ons ook verder hierdie week kan gaan, ook waar die dagbestuur in die kerkraad besluite moet neem rondom die moontlike oopmaak van eredienste. Ons bid Here dat u ons oordenkinge daarvan ook sal seën, en dat dit ook met die nodige wysheid en insig en omsigtigheid benader sal word, en dat ons daarin ook u naam sal verheerlik. Ons bid dit van u nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. 'N Mooi en geseënde dag vir elkeen van u verder. Tot ziens.